Assalamu alaykum. Nou hartlike welkom by Proe. Ek is Abida Dixon Mohammed en vandag gesels ek in die kombuis saam met Wadia Ahmed. Hallo julle. Jerry, ek wil nou net vir julle sê, né? Ek moes gegaan het vir 'n paspoort om, weet julle waar uit te kom, al die pad in Gordons Bay. Jerry, wat, die vrou bly daar in Verne. Maar okay, I just love it too much. So ek moes hier uitgekom het, man. En nou man, ek moes vir hulle kom hallo sê dit. So ek gesels vandag in die kombuis is saam met Wadia. Assalamu alaykum. Assalamu alaikum, Abida. Hoe gaan? Alhamdulillah, Abida. Alhamdulillah. Weet julle nou hoekom ek maar nou eer vir haar vrou hoe vaar en al die goedjies? Laat sy nou net gou rustig geskry. Want sy is so op haar nerves. Nou moet ek dit maar nou gou nou so speel. Sien julle? En julle weet mos nou al, julle moet my maar altyd help as iemand mos nou 'n bietjie mos nou nervous is. Laat ons vir hulle wys, hulle het niks nodig om nervous te wees nie. Hulle moet net weet wie hulle is in hulle huis, in hulle kombuis en that's it. Perfect. Perfect. Ja, Sien, nou voel sy mos nou weer 'n bietjie alright. Alhamdulillah. Okay, Wadia, vertel gou vir my, wat maak sy vandag vir my in die kombuis? Today we're going to make a creamy chicken, Auntie Abida. Okay. I call it my famous creamy chicken. You're famous. Yes. Okay. Alright. And then what we have over here is chicken Was al klaar ge? very cooked already. Wat is hy mee gemaak, want dit lyk lekker bruin en so aan. Just So barbecue sauce Ja. and a chicken spice. Barbecue sauce of spice? Barbecue spice and chicken spice. Okay, net daai twee. Perfect. Alright. Ja. And then we have our whipping cream to make the creamy chicken. Goed. And then with the tomatoes that's going to be added in the smoortjie first. Goed. And then my homemade, special cream sauce that's going to give the kick to the kitchen. Homemade. Okay, ons gaan daaroor gesels. Laat sy net gou deur die goed hardloop. And then we have, your mother-in-law, leaf masala, 11 in 1, and a little bit turmeric. Ja. And then the cheese for garnishing. And that's it. That's En dan het ons hier 'n bietjie. Oh, the dhania, Ja. also for garnishing. Alright. Okay. Nou waarmee begin jy eers en wat moet ek vir jou doen? So, Auntie Abida's going to cut up the tomatoes for me. Hoe moet ek dit sny? Lekker klein, fyn, Klein, grof? klein, klein. Klein, klein. That's Okay. it. And then, as Auntie Abida can see, the onions is going and the potatoes is going. Alright. Okay. Nou laat Perfect. ons gou sien waar begin jy. Laat ons nou mooi kyk. Ja. Met jou geheime sousie wat jy nou kan maak. Ons gaan nou daaroor gesels. Ja. En dan moet ek nogal sê, dis die eerste keer vir proef. Ek love dit net so wanneer mense hulle eie goedjies kan maak, né? Want so leer ek en sy mos nou, ja. Ja, perfect. Okay. So kyk hier, ek gaan nou 'n bietjie baie stadig sny hier, want ek sien jou mes is verskriklik skerp, né? Ja. Ek kan nie nou nog my vingers sny nie, want hulle is te kort. No problem. Hulle is te kort, so ek kan hulle nie nou nog sny nie. Nou okay, jou uie is nou al klaar in die pot. Ooh, wat gebeur nou? So now we're waiting for Auntie Abida and the tomato sauce so that we can make the smoortjie. Hy, maar sy kan mos nou nie vir my wag vir die tamatie nie. As sy weet sy moet dit eers gebruik nie. Ah, No, but we need Auntie ja. Abida's special touch. Ja, maar nou dan lyk dit nou so ek is so stadig en sy is so vinnige meisie. Hy? Ah, alright, ek gaan nou probeer om vinniger te werk, maar jou mes is so vinnig en skerp hier dat ek moet nog versigtig wees hier so okay. Is hy okay of nog vinniger? Perfect, perfect, perfect. Alright. Maar nou Wadia, terwyl sy nog gou vir my wag hier, vertel gou vir ons kykers van jou geheime sousie. Wat gaan daarin? So in here, Auntie Abida, I use a tablespoon of meal. Meal. And meal. Okay, like flour. Yes, flour. Okay. And then I use, say, about 4 tablespoons of milk. Goed. And then, but first, before that, I do my cherry tomatoes. I put it in a grinder with a little bit of spice. The best spice, of course, mother-in-law 11 in 1. And a little bit of crushed chili just to give that kick to it. I put everything in the grinder. I put the 4 tablespoons of milk and flour into the grinder as well. And then I grind it and it gives you this mixture. Okay. Maar nou, hoe doen sy eintlik daai nou? Vir wat is daai? This gives the kick to my creamy chicken. As more of a milk taste. En wie het toe nou vir jou daai geleer? Of course, my mother. Oh. My mother, she is the main root of where I come from. Oh, okay. I learned when she was young. Is that okay? Perfect. When she was young, Auntie Abida, she worked in a restaurant. Alright. And Alhamdulillah, she handed over that kicks to me. And then this diced tomato also goes in. So jy het 'n liefde vir kook, né? I love making food. Food makes people happy. If I can say that. Okay. Food makes people happy. Alright. En as ons nou praat van 'n kokery en so aan, wat is jou, kom ek sê, jou beste ding wat jy weet mense hou van as jy kook? The best thing is they love. Okay, in my culture, Davida, comes strongly from Malay. So what I've seen and grown up with is that Malay kos is die Die regte ding. Die regte ding. Die regte ding. And that makes that is the, in my point of view, the people that I'm surrounded by all the time, Malay kos is die beste kos. That's my point Dat is of view. jou dingetjie. Maar ek bedoel nou as jy nou kook in die kombuis, nou kom jy by die huis, alles is gevries, niks is uit nie. Wat is jou go-to ding om nou gou te maak iets om te eet? My go-to thing is noodles or decker sandwich. Wat is dit? Homemade decker sandwich. Wat is dit? So I'll make quick egg in the pan with the polony or venus, fried in the pan quick. Laid up with lettuce, tomato, cucumber, and your own homemade sauce. And cheese, of course, to top it off. Dit lyk asof die ene en haar gesin, hulle het nie nog tyd om so lank te draai met kos en goeders nie. Dit lyk asof hulle gou-gou is. En hulle weet mos ek lyk mos daai kind of mense. Gou-gou kos maak, daai is ek daai. Nee, is reg. Okay, bly julle gou ingeskakel. Ons is nou weer terug. Ja, julle sal nie wil glo hoe gaan dit agter die skerm sê. As Uncle Mark eers te begin Afrikaans praat, dan lag sy jou klaar. Maar in elk geval, julle, ek gesels nog steeds saam met Wadia in die kombuis. En ek kan vir julle sê, ek is vandag in Gordons Bay. Dit is 'n bietjie baie ver, so ek moes aansoek gedoen het vir 'n paspoort. Wadia, okay, jou dhania is nou klaar gesny, so ek gaan nou weer vir jou hier in die bakkie insit, né? Okay, sure. So verduidelik gou vir ons kykers nou weer waarmee is jy besig daar en wat doen sy verder? So I'm making my homemade creamy chicken with my famous homemade sauce. Hey. And this is going in the pot now. Nou kyk jy, sy was nou so op haar nerves en so skaam, né? Maar nou sien ek sy praat sommer saam met julle self in die kamera. Nou sien julle nou hoe werk daai storie. Ek sommer haar nerves is sommer weer weg, maar daai is reg. Okay, nou Wadia? Yes. Ja, die Elsie, ek is daar. Dis ook aan die Elsie, en sien ek is baie besigtig hierso, want ek sien aan die mes. Hy is 'n bietjie baie vinnig. And Is it- Davida, you can add your own lemon and herb, any lemon and herb sauce. Alright. Or mild sauce if you're strong, love strong food. But I add lemon and herb because the kids have to eat as well. So I add just a little bit lemon and herb sauce into the pot. Just to give it that extra kick. Okay. Alright. Maar weet jy, ek moet sê, ek hou van wat sê dan se naam? Resepte wat baie min bestanddele gebruik, né? Ek hou nie van, as ek hier, ek sal nog gaan vir 'n resep met 8 bestanddele. Maar as hy so hardloop hier verby 10, dan sê ek nee, los maar. Too much, too much. Is too much. En Ek kan nie alles onthou nie, en dan die mooiste van alles is, ek hou van goedes doen met goed wat ek in my kasties het. Sien, ek moet nie nou nog gaan soek vir 'n ding wat ek nie eens weet wat nie. En nowadays kry jy mos nuwe name met ou goedes wat ons ken. Nou wil ek nie, hoekom sê sy nie net een keer dit is so 'n ding nie, hoekom is dit nou 'n nuwe naam? Dan wonder ek nou wat die hel nou, waarna? Nou ja, nou so. Definitely, and then your spices and your vida goes Weer in. eens vir die mense gou, wat is daai? This is your mother-in-law leaf masala, leaf in one, and a little bit turmeric. Okay. Nou, kom ek sien dis lief vir jou mother-in-law, né? Yo, I love it. And your vida, that's the kick to life. Ek sien ja, ek sien sy is baie lief vir haar mother-in-law, but that's nice. That's very nice to be so lovable. And I have a best mother-in-law as Is well. it? Okay. Yes. Okay, alhoewel daar baie is wat hulle wil bedoel, hy foto. Ah, ja, wag. And then Auntie Abida, your chicken, your Wag maar nog gou, wag gou. Wat, sê gou weer vir ons mense, wat is hier gemaak? Barbecue spice and chicken spice. En dan is in die pan gebraai. In die pan gebraai. Okay. Ja. Nou kan ek enetjie steel. Of course you Net so enetjie. Of course. Ek wil mos proe. Ek wil mos nou proe voor die tyd, né? Dan gaan ek proe na die tyd so. Na die tyd. En die elke moenie so wees, man. Daar kan sien, hier staan proe so. Wadia, sy wil nie weet nie. Sy is my getuie. Nou gesien wat gebeur hier, né? Maar nou kyk jy, ek wil nogal by jou weet. Jou man verstaan, ek kan ook kook, is dit waar? Ek kan. Ek kan. En hoe goed is hy in die kombuis? Goed. Because I need him at times. I really do. En leer jy vir hom of leer hy vir jou? Of course I learn him. And then can I have the whipping cream? As ek alweer klaar? Yes. So the whipping cream goes into the creamy chicken. En die ja, sy moet nie so wees, man. Ek eet nou lekker, man. Wag nou. Wag nou. Nou, waar is hy en die oudste nou mekaar ontmoet? How do I help you, I mean? Ek meen, wanneer en waar? We met through a mutual friend, of course, and mutual friend, nie op Facebook nie. I can't tell you because it's haram. I don't find it appropriate on your video. Hoekom is dit haram? Kyk hoe wys die man daar aan die ander kant. Hy wys. Maar hoe is dit haram? Hoe julle aan mekaar ontmoet? At the club. Okay. Kyk jy maar, die ding is nie, that was, okay? Yes, that was. That was. That was. So, no. No, jy mekaar speel, don't worry. That was. So, yeah. Okay. So, here's your creamy chicken Auntie Abida. Finish. Can you see it's not long, very quick. Okay. Quick fix. You add it in your dish. Dan waar, in die dish, dan gaan hy nog in die oond. Yes, just the cheese. The cheese must melt. Oh, die kaas gaan nou op. So it goes in. Okay. Nice creamy. Nou sien julle nou, dit is ook nou die eerste verproef, want ons het nog nooit 'n hoender iets soos dit gemaak nie. En dis hoekom ek julle elke week sê, ek hou van die verskillende manier hoe mense goedes kook. As ek nou maar mag, gaan ek hom maar net so 'n bietjie uitsprei. Yes. En kyk hoe lekker ruik dit. Maar nou kyk jy, as ek nou nie hoender het nie, kan ek dalk miskien enige ander vleis, steak, miskien sulke goedes gebruik? Definitely. Oeh, amazing. Hy ruik sommer so verskriklik lekker. Almal. Ja. Alles. En dit is omtrent nou 'n blok kaas, nie? Yes. En as ek miskien ook nog twee tipe kaas wil oorgooi, is daai ook oké. Perfect, perfect. Ah, ek moet sê die eif, ek kry die eif se rukkie onder die mes, nie? Amazing. Amazing. Yo. And then you done your full corn. Gaan ek oor. Sjoe. Ek sal nou, as ek is net dan gooi ek nog meer kaas in, definitief, want ek is 'n baie kaas enetjie. Yes. Gooi ek nog kaas op en dan 'n handvol of almal. Net so. Ja. Sjoe. En dan gaan in die oond vir hoe lank? Just about 10 minutes, just so that the cheese can melt. Die kaas kan melt. Okay. Melt. Smelt. Wat ook al. Perfect. Ah. Okay. Nice. There you go. Shukran. Maar as ek nou nie 'n oond het nie, Wadia, kan ek hom in die microwave sit? Can, Auntie Abida. I did that actually a month ago and I just wanted to try it. And yes. It was also okay. Yeah, okay. Ja, maar weet jy hoekom ek nou vra, want ek het al agtergekom as ek macaroni and cheese maak. Ja. En dan moet ek hom ons ook in die oond sit. En toe eendag het ek nog net nie lus vir die oond storie nie, en toe druk ek dit sommer in die microwave. Perfect. En it was also no problem. Ja. En die microwave gaan gouer as die oond in elk geval, en hy gebruik minder krag, so ja. Alright. Nou daar sien julle, daar is dit dus in die oond. Wanneer hy uitkom, dan gaan ek vir julle wys hoe lyk hy, né? Bly julle net daar, ons is nou weer terug. Oei, Jerry, weet julle hoe lekker lag ek nou? Want kyk hier agter die skerms is 'n papegaai man. En is hy wat nou so lekker raas en aangaan hierso. En dan sit nie net hy nie, maar ek dink hy raas eintlik so van die Elsie wat nou so bevorm het dan gemaak ook agter die skerms. En dis hoekom sy nou al die lawaai hoor hierso. Maar hoor jy? Hier is jou dis klaar, mense. Kyk net hier. Hoe lekker lyk die kind se chicken, wat nou weer? Creamy chicken. Creamy chicken. Ah, it looks divine. Maar nou, Wadia, amper sê Wadia. Wadia, Ek sien ons het rys, ek sien ons het gebakte aartappels. Ja. Sê gou vir ons kijkers, wat gaan hulle nou maak met hierdie nou? So we're going to plate the chicken, the final dish, which is the chicken, and 1 cup of rice. You know the trickies that we make at home Goed, ja. with the rice in here, Ja. And then with the potato on the side, just as you. Verduidelik gou vir ons kijkers, wat het jy gebruik om jou aartappels lekker bruin te maak? So to get that crispy, crunchy taste and that brown color. So 1 tablespoon of cake flour. Goed. And a teaspoon of baking powder. Ja. And any spice that you Oh. salt. En dan is dit nou like gemarinate Then I marinated it. en and in then warme olie gebak. Perfect. Alright. Yes. Okay, cute. Nou wil ek gou sien, sy gaan nou vir my nou die rys nou mooi in 'n dingetjie sit en 'n mooi styltjie maak. Ek gaan nie daarmee morsie, laat ons kyk wat doen sy vir ons. So, learn from my mommy. Like I explained, she worked in a restaurant. Shukran, mommy. Then she's laughing. She is here. Okay. And then you put in Yes. Oh, dis gewone rys, nee, of is dit normal any rice Nee, maar what rys, you okay. want. Nee, And ek then vra maar want party mense hou mos van hulle basmati rys. Ja. So Dit is enige basmati. rys, dit is basmati. Okay. En kyk, ek bedoel almal kan mos nou nie basmati koop nie, man. You know what I'm But saying? I also buy ShopRite speckle rice. Okay. Brilliant. Alright. I also like. Hallo, ShopRite. Sy skuld ons, hoor. Sy skuld ons, onthou dit net. Okay, so that's garlic butter, né? Yes. So nou wat gaan sy nou maak? So I put in the microwave for 30 minutes. No, not even no. 30 seconds. Nou is dit 30 minutes. 30 seconds. Sy sal ons laat haar arme koppie mos bars genade. Okay. 30 seconds. Okay, sit dit maar gou daar in vir 30 seconds. Weet jy, ek weet nie so mooi nie, maar ek love dit altyd wanneer mense so nervous raak, né? En dan praat hulle mos so verkeerd. Maar dis okay. Sy behoort nou eintlik al rustiger te wees, want die show is al amper klaar, maar sy raak nou eers ernstig nervous hierso. Kan julle hoor? Sy wil sommer haar koppie in die microwave sit vir 30 minute in stead van 30 sekondes. Hy gooi tog. Wadia, nou, jy het gesê jou man kan ook kook terwyl ons gou daar wag. Wat kan hy so lekker kook in die kombuis? His famous sandwiches. He makes the best unhealthy / healthy sandwiches. Wat is unhealthy healthy? So the unhealthy is the egg or whatever leftover we cooked the night before, like this chicken, we'll put it on the sandwich with these lettuce. Goed. That's the healthy part, the lettuce, cucumber and the tomato. And I'm telling you, Auntie Abida, the sandwich looks like this. Sjoe. Praat ons nou van brood so gestek of praat ons van 'n rol of Bread stack. Bread. Yes, and then he fries it in the pan once everything is packed on the bread. Op die brood? That I have to believe when I see it, né? Dit kan ek vir julle nou straight sê. Maar dit klink sommer amazing. Nou, en as julle twee, kook julle daarom saam in die kombuis? Nee. Not always, but we do. Nou en Yeah, dan. now En wie van julle is nou die beste kok? Me. Of course. Moenie so wees nie, Wadia. Okay. Nee, I love it, I love it, I love it. Kyk, jy, dan is daar mos nou ook kleintjies hier. Ja, hulle dan vir jou ook in die kombuis. Yes, I do. I really want to involve my kids so that from young they can feel it's okay. Because, you get that generation that's growing up. I don't want to cook, I want to buy food. So you drill it in them at a very young age. Ja, so dan sy nie hoef daar buite gemorskos te gaan koop nie. Sy kan jou eie lekker kos maak in die huis. Yes, definitely. Oh, alright. Definitely. Dan moet ek daarom sê, ek kyk hier man, ek is beïndruk met haar. Sjoe. Met haar amazing dish. Okay, ek gaan niks verder sê nie. En dan die Elsie kyk vir my met groot oë aan daar agter die skerm. Dit kan ek nou al vir julle sê. So laat ek eerder maar my mond hou en maar nou wag vir Wadia om terug te kom en laat ons nou gou-gou 'n dingetjie doen hierso. So you plate your rice. Ja. Warm. Okay. Just knock it. I'm sure Auntie Abida know the style. Ja, I know the style, maar ek het nog nie gesien van die botter wat bo op die rys gaan nie. Daai ene is nou ietsie. Ek use it. Ek weet net van die gewone rys om daar, maar nee, die botter bo op en dan in die microwave. And then you take your chicken. En ek sien dis die chicken breast wat sy gebruik het, né? Yes, definitely, definitely. Wow. It looks amazing. Moenie vreet nie. Auntie Elsie, dis nie vir my nie, dis vir beide van ons wat sy in een bordjie skep, man. Moenie so wees nie, Auntie Elsie, man. Hy fooi tog. Arme ekke. Joune. Arme ek. Hy Very quick, very quick en net so. easy. En daar sê. Ah. Ek moet vir julle sê, hierdie lyk aan vir jou lekker, né? En ek kan imagine hoe lekker dit gaan proe. En hulle weet die kwaaiste van alles is, ek proe voor Auntie Elsie. Alhoewel Auntie Elsie nou sê ek is so lekker dus daar agter die skerms, proe ek tog maar voor haar. Ja, ek kan nie met my worry met Auntie Elsie nie. Maar in elk geval, bly julle gou net daar wanneer ons terugkom, né? Dan gaan ek kan vir jou lekker proe. Want ek kan sommer die rykie onder my neus kry van daai hoenderstorie. Die basmati rys en daai lekker gebakte aartappels. Oeh, julle weet mos hy gebakte aartappels is mos 'n Sondagstorie. No, definitely. Is 'n Sondagstorie. This is more of a Sunday lunch. Yes. Quick Sunday Yes. lunch. You know, Sunday we want to relax. Yeah. Take our time with things because tomorrow's work. Monday to Monday. Yeah. So quick dish, happy family. Maar kyk, laat ek gou vir julle nou sê hier, ek sien sy het net een bord hier geskep. Maar sy vergeet sy moet saam met my proe. So ons twee gaan hierdie bordjie deel. Sy dink van niet, ek moet maar nou opvreet. En dan vergeet sy ek moet dit maar net proe, né? So sy gaan saam met my lekker hierdie bietjie, gaan sy saam met my proe. Bly julle gou ingeskakel. Wanneer ons terugkom, gaan ons lekker proe. Nou ja, julle het gesien hoe lekker lyk die klimheid se dis, né? En sy het nou so 'n bietjie uitgeskep en toe dink sy nou ek moet nou alleen die goede opeet. Ek weet nie wat dink sy nou as ek 'n gimba of wat nie, maar sy het al lekker laat gemaak. Sy moet saam met my proe hierso. So Fadia, skep maar vir ons so lekker bietjies hierso man. So daar is nou die rys. Daar is basmati rys. Yes. With a little bit garlic butter. Even it's normal butter is Yes, fine. it's also fine. That's Okay. also fine. Just to Nou sien jy, dis mos nou reg om te proe. yeah. Nie om te vreet nie. Sien jy nou? Daar's 'n aartappeltjie. I did, however, want to give Auntie Abby a big plate, but Was hy nou weer Auntie Elsie se weer? yeah. Om te sê. Ja, is net so ek dit is net sy. Net sy. Maar okay. Julle twee is weer kop in een mis voor ek hier aangekom het, het julle weer al die goedes gebeplan. Ja, is okay. Alright, maar laat ons proe. Hier is mos nou die ware Jakob hier in, hè? Yes. Ek gaan jou papegaai wil ook hê. Ek sal maar met die papegaai praat. Absolutely amazing. Wow. Het lyk nou soos 'n pasta ding as jy hom nou aankyk, né? Can Auntie Abby, that tastes like when you do fry your chicken first, you put enough salt that you don't have to throw again afterwards in Ja, the dish okay. because of the Maar flavors. die barbecue het ook mos nog sy eie Ah, sout, et ja. cetera, et cetera. Definitely. Mense, ek lieg nie vir julle nie. Julle moet hierdie dis moet julle probeer. Sy gaan vir my 'n resep gee. Maar ek sal net vir haar patrone moet hou. Want die gaste sê hulle gaan die resepte gee net, dan stuur hulle nooit die resepte nie. Maar ek gaan haar warm hou, want hierdie is te lekker om nie op die Pro se Facebook page te gaan nie. Nou, wat is, ek kan nie nou kom net sit in een prootjie gee nie. Kom, kom. Absolutely amazing. Ek sal definitief hierdie probeer. En nog die aardappel, dis mos nou 'n Sondag ding. Dus hulle sal sê, wat is 'n Sondag sonder as daar nie 'n braai aardappel of 'n hoender is nie. Definitely. My oma always told me that. Wow. Even sy aardappel is so lekker sag, crispy. Ek kan julle maar net lus maak. Dis al wat ek kan doen. Maar hierdie goede. Dit kan my Auntie Abby, that tastes it. Remember milk bars back in the day? It had that slight taste to it. That was my aim for this dish. Ek kan vir jou sê, ek is nie graag 'n aardappel en 'n rys ene nie. Maar die dag as ek nou lekker lus het vir 'n aardappel en rys, dan moet dit so 'n aardappel wees. Lekker. Want dan gee dit jou mos nou sommer plek om nou lekker te eet. Ja, definitely. En kyk jy, ek moet nou net proe nou. Maar die goed is so lekker dat ek nou moet maar almal alles opeet. Want sy het dit nou te oulik gemaak en hier kan julle sien, dis die hoender, dis 'n chicken fillet wat sy gemaak het. Vir daai mense wat nie hou van die droë stuk hoenderie, Jy kan hom in verskillende tipe van goeders maak. Maar ek kan net vir julle sê, ek is nou klaar geproe. So ek los maar die res van die proe van Auntie Elsie, Uncle Mark, Boeta Ibrahim en die res van die gehoor hier agter. Definitely. Laat hulle maar klaar lekker proe. Maar ek wat kan ek sê? See, Uncle Mark is going. Wat kan ek sê? Daar het die bank gemaak met die aardappels, maar ek kan vir julle sê, ek gaan nou nog met die verder lekker proe. En ek hoop jy het die dag lekker geniet saam met my en Wadia Ahmad. Tot volgende keer, mooi bly. Ek is Abida Dixon Mohammed en volgende week gaan kuier ek vir Rida Yahya.